terug by Gesinskerk. Baie welkom saam met ons nog hier in Spanje, hier naas Portugal. En ons is nog steeds 'n bietjie besig om te gesels oor wat ons optel in hierdie omgewing en wat ek nou moenie beleef oor ons mensheid. En ons probeer dit anker in die skrif oor waarhede en gedagtes wat net by ons opkom. Ons is hier in Sevilla nog steeds in Spanje, selfde tyd waar ons hierdie 4 video's vir julle maak. Maar een ding wat vir ons uitstaan te midde van so baie toeriste is die nie terroriste nie, toeriste is die verskeidenheid van mense, Franse, Amerikaners, Duitsers, Spanjaarde, Portugese, Brasilianers en Suid-Afrikaners ook. En as ons kyk na al hierdie mense, dan lyk hulle bietjie verskillend, maar hulle het almal dieselfde behoefte. Almal van hulle soek na vrede, almal van hulle soek na liefde. Niemand wil alleen wees nie. Maar te midde van dit ervaar ons ook die gedagte van verwerping en eensaamheid. En daarom is die uitnodiging van die Here Jesus Christus in die Openbaring 3 vers 20 pragtig, een van die mooiste tekste in die Bybel wat sê: "Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor, die deur oopmaak, sal ek met hom ingaan en saam met hom en met hom die feesmaal hou en hy saam met my." God maak nie onderskeid nie. Ons moet baie duidelik wees met mekaar. God het die sondaar, iemand wat hom verwerp, en een wat hom lief het, het die sin, hy is lief vir almal. Hy is lief ook vir die sondaar, die slegste en die gevaarlikste moordenaar, hy is lief vir hom. Hy maak nie onderskeid nie. As ek so kyk na al hierdie mense, dan sê ek, maar die Here is lief vir hulle almal. Almal wat hier rondloop in die pad, jy raas en verkeerde gaan hier agter ons. Karre wat ry, die besige tyd, almal is besig om iets te doen, is daar almal mense wat verlang na liefde, mense wat iewers verwerping ervaar, mense wat soms alleen is, mense wat siek is, mense wat soek na geluk. Ons is almal dieselfde. Daar is een God wat hy uitnodig en almal maak. Hy tref geen onderskeid. Ek moet sê, dit is my moeilik om met iemand op Portugees te praat of Spanjaard, en ek wil net koelrank koop, dan verstaan ons mekaar nie. Maar dan gebruik ek terme soos ek wil iets drink, ek is dors, kom die gedagtes deur. Dit frustreer my partykeer. Die misverstande wat daar is, die taal wat nie dieselfde is, die kulture wat verskillend is. God tref nie onderskeid. Almal is dieselfde voor sy aangesig. Maak nie saak wat 'n nasie is, wat 'n taal jy praat, wat 'n kultuur het nie. God het jou baie lief. En hy stel belang aan jou as hy sê, ons is almal dieselfde. Mag het wees dat die uitnodiging wat die Here rig, maak nie saak wat 'n land of plek ons is nie. Dit is altyd so, weet God se uitnodiging is opreg. Sonder voorbehou, sonder veroordeling. Net soos hier is, die Bybel sê, God wil by 'n feesmaal saam met ons kom aansit. En ons hou saam met hom fees en hy saam met ons. Hy gooi dit eintlik anders om in hierdie teks. Hy vier fees en ons saam met hom. Mag het wees dat die Here is onsself openbaar vir ons in hierdie dag. Wat praat ek nou ver met julle, ek sê heel wat later na hierdie toer. Die Here kies dat hierdie video nou moet uitgaan. God klop nou in ons harte om ons mensheid te kom bevredig. Die geweldige mensheid. Ons behoefte aan God, en het lyk my, as die behoefte aan God bevredig word, dan word ons mensheid een realiteit vir ons, en ons erken vreugde en blydskap daarmee saam. En as ons teen God rebelleer, dan sit ek ons aan onsself oorgelaat, vriende, en ons neem die verkeerde besluite, ons ervaar ellende om ons weg te weer van God. Die Bybel sê, God klop in die deur, en hy wil het ons sê, ons wil het oopmaak, so dat ons een feestmaal saam kan. Ons bid net saam. Here, dankie vir hierdie dag, dankie vir hierdie video, dankie vir die plek waar ek kan woon, selfs ver van die huis, ver van Suid-Afrika, is die waarheid nog steeds dieselfde. Here, ek uit na ons, die wille feestmaal met ons kom vier, en die wille ons mensheid kom antwoord, so dat ons vrede kan hê. Asseblief, Here, ontmoet vir ons, sien my vriende wat luister na hierdie video, die naam alleen verheerlik word, en asseblief, Here, kom hou vir ons vast ook in hierdie dag, dat ons die vreugde en vrede sal vind, omdat ons die deur oopmaak en sê, Here, asseblief kom in, ons wil vrede maak. Amen. Here, seën vir u, hierdie was nou 3 van 4,
Ons is nog steeds hier in sy villa, waar ons hier die vier video's wil neem hier in Spanje. Gaan kyk 'n bietjie daar op die wêreldkaart waar ons is. Dan kyk jy verder van die huis af. Ek is so bly hoe hulle saam met my in hierdie vreemde plek. Ek gaan miskien nou 'n bietjie met julle gesels oor wat ons beleef hier in hierdie vreemdheid. Dat die Here seën vir u. Wees lief vir die Here want hy is baie lief vir jou. Tot ziens.